South African actors, did you know that in 1937, Andre Huguenot, South Africa's first professional actor, met Konstantin Stanislavski? Listen to this. 'n Fees is in die Moskou Hotel toeberei vir ons geselskap en 'n ware toring van Babel het ontstaan sodat die tolke onmoontlik kon byhou met die baie gepraat. Vooraanstaande direkteurs, kunstenaars, akteurs en selfs die kommissaar van kuns en wetenskap was daar. Die middelpunt van almal se belangstelling was Konstantin Stanislavski. En ek was bevoorreg om hom daar te ontmoet as enigste feesganger uit Suid-Afrika. Hy het interessant maar min gepraat. Dis asof hy homself in sy twee groot boekdele wat gelykstydig verskyn het en feitelik die enigste wetenskaplike werke is oor toneelspeelkuns uitgepraat het. Sy belangstelling het opgeflikker toe hy hoor ek kom uit Afrika. Hy wou weet of ons ook boeredramas het. Dat Russe aan die kant van die boere in die Engelse oorlog geveg het, was ook aan hom bekend.